Hoe moet jy jou voerkamp uitlê vir goeie bulafronding? My naam is Anrich en ek gaan jou 'n paar wenke gee oor hoe om jou voerkamp beter uit te lê. Klein kampies. Dit werk die beste om bulle in kleiner kampies af te rond en nie in die kraal nie. Dit gee die bulle kans om rond te beweeg en fiks te bly. Plaas die voerbakke 'n end weg van die water af, sodat die bulle moet loop tussen die voer en water. Dit help dat bulle fiks bly en beter loopvermoë sal hê op aankoms by die nuwe eienaar. Bulle moet fiks wees en gemaklik kan stap, aangesien hulle tot 7 km per dag aflê tydens die dekseisoen, afhangend van die kampgrootte. As jy nie kampies kan gebruik nie, moet jy minstens 50 vierkante meter ruimte per bul toelaat en 'n 50 cm breë voerkribspasie per bul voorsien. Dit is ook gewens om die bulle elke middag 2 tot 3 km te laat stap. Selfvoerders. Die kafeteriastelsel waar 'n selfvoerder vol kragvoer is en die riefvoer ad lib beskikbaar is, is nie 'n goeie idee vir stoetbulle nie. Die bulle vreet teen die einde van die voerperiode minder riefvoer en te veel kragvoer, wat tot suurpens en opblaas kan lei. Hierdie stelsel kan melksuur brandskade aan die rumen veroorsaak, veral as daar groot temperatuurverskille tussen dag en nag is en inname varieer. Dan vreet die bulle meer kragvoer en minder riefvoer, wat tot spysverteringsprobleme kan lei. Water. Koel, skoon drinkwater is baie belangrik om goeie droëmateriaalinname te verseker. Maak seker die waterbakke word minstens elke tweede dag skoongemaak om te help met beide water- en voerinname. Wil jy meer uitvind rakende die beste voedingspraktyke? Kontak jou Molatek tegniese adviseur vir betroubare advies.